Julle kan dan julle Bybels blaai na Habakuk. Ons kom nou by hoofstuk 3. Dit is die laaste deel van indeling van Habakuk en dit is omdat die hele hoofstuk hierdie gebed is van Habakuk die profeet. Julle sal sien die hoofstuk begin met baie soos 'n psalm, 'n gebed van Habakuk die profeet op die wysie van Shigionot en dan eindig hy ook met vir die musiekleier op snaarinstrumente. So hierdie hele hoofstuk is hierdie gebed lied, psalm. En dit is Habakuk's reaksie op hoofstuk 1 en 2. So daarom, dit is nou die laaste indeling waarby ons gaan stilstaan. Vandag is dit net vers 1 en 2, die inleiding van hierdie gebed, of een opsomming van die gebed. Kom ons lees, net om context te kry van waar, binnen en wat Habakuk hierdie bid, van hoofstuk 2 vers 20 af, nou die laaste versie, en dan die eerste twee verse van hoofstuk 3, oor die Here se woord. Maar die Here is in sy heilige tempel, swyg voor hom, oor ganse aarde. Een gebed van Habakuk, die profeet, op die wysie van Shigionot. Here, ek het die tyding aangaande u verneem, ek het gevrees. Here, roep u werk in die lewe in die midde van die jare, in die midde van die jare laat het bekend word. In toren, dink aan ontferming. Ons fokus dan net op die eerste twee versies, is eintlik net al een versie, omdat vers 1 nou inleiding is van die gebed. So, daar's 'n hele paar goedjies wat ons anders sal verstaan as hoe dit hier vertaal is, wat bietjie die vers de mekaar maak, en ek dink, soos hy daar staan in ons Afrikaanse Bybels, klinke nogal de mekaar, so ek dink as al goed is as julle Bybels oophou, daar soos ons deur dit gaan, net om kop te hou van wat alles rondskuif as ons die Hebreeus reg verstaan. Maar ja, so die vorige versie sê, wat ons nou ook gelees het, maar die Here is in sy heilige tempel, swyg voor hom, die ganse aarde. En hy swyg is mos, klink baie soos die Engelse, hush, shh, bly stil, raak stil, en word geleer, so dit is nie net, bly stil nie, jou siel moet stil word. En dis precies wat met Habakuk gebeur. Die Here het gepraat, swyg, Habakuk, ook jy, en dis wat gebeur, hy is rarig tot stilte geruk, hy is geskit tot bewing om te swyg. Hy is soos ons, dan kan die mooiste, die heerlikste toneel wat jy al ooit gesien het van hierdie skepping. Net van hierdie skepping is tot stilte geruk. Die skoonheid van hierdie berge of van hierdie see of wat ook al. Hier is Habakuk, hy het die Here gesien. Nie letterlik nie. Die Here het hom aan Habakuk geopenbaar. Die Here, en hy is hier tot stilstand, tot swyging geruk.
Want hy het gekom met sy klagtes, met sy worsteling, met die sondes wat gestraf moet word, daar in hoofstuk 1, hy het ons gesê, kyk al die sondes van die volk, maar hy is geskit met die Here wat antwoord en sê, nee, die Galdeërs gaan kom, daai sondige heidense nasie gaan kom om die volk te straf. Hy is geskit dat die Here heidene sal gebruik om sy volk te straf. Hy is uiteindelik in sy klagte geskit, nadat hy gekla het oor die heidense nasie, is hy weer geskit met die evangelie, en weer geskit met die oordeel oor die trotsaard. Hy is geskit met elke wee-uitspraak waardoor ons nou is, want elke wee-uitspraak is hierdie hamerhoue wat sê, die trotsaard sal sterf en die regverdige sal lewe deur die geloof. Dis wat jy moet sien, Habakuk. Hy is geskit met die openbaring van die een wat kom, kyk na hom, dit alles wys, kyk na hom, wag vir hom. In hom sal die volk wat nou getuchtig word, regtig lewe vind. Hy is geskit met daai groot plan van God, daar in vers 14. Die aarde sal vol word met die Here se die kennis van die Here se heerlikheid. Dis so groot, dis so groot, groter as wat Habakuk kon dink in sy eie situasie. Dis die plan van God waarmee hy nog heeltyd besig is, selfs nou, hy is besig om die aarde vol te maak van sy heerlikheid. Hy is geskit met die laaste woorde. Kyk wie is die Here. En bly stil. Suig. Maar daardie suig is meer as net mondstilte, dat ons nie praat nie, die kerk moet natuurlik praat, sy volk swyg, maar antwoord dan met 'n stille gees, in nederige aanbidding, en dis wat dan hier in Habakuk 3 gebeur, Habakuk antwoord, as die volk se verteenwoordiger, met 'n gebedslied, dis 'n gebed soos 'n psalm, Een paar van die psalms het ook baie dieselfde opskrif as hierdie gebed van David of van wat ook al. En is bedoel om gesing te word. En waarskynlik hierdie volk het ook gesing, daai laaste vers van die hoofstuk wys dit ook vir die musiekleier op snaarinstrumente. Die volk wat swyg in nederigheid antwoord in aanbidding. Dis hoe die kerk moet antwoord as die Here homself vir haar wys. As Christus, as ons Christus se heerlikheid sien, as Christus wat homself vir ons wys, die kerk antwoord en stil word aanbidding. En is nogal beduidend, as jy daai versie 1 lees, 'n gebed, 'n lied gebed van Habakuk, die profeet. Is beduidend dat hy weer profeet genoem word. Hy is die middelaar spreekbuis tussen God en sy volk. En hoofstuk 1 en 2 was dit, sy eie worsteling het hy oorgedra as 'n profeet, en God se woorde het hy oorgedra as 'n profeet. Maar dan, hy staan ook as middelaar spreekbuis van die volk teenoor God. Hy bid as 'n middelaar profeet. En daarom is hy regtig die verteenwoordiger van die volk binne in hierdie gebed. Hy sê wat God sê vir die volk, maar hy sing ook as die volk se verteenwoordiger. En daarmee maak hy soos Moses, die profeet. In Deuteronomium 31, nadat die Here se woord weer aan die volk gekom het, skryf Moses 'n lied. En die lied is daar, sodat die volgende geslag nie sal vergeet nie. Ons onthou, deur liedere in te oefen. Hier sê die openbaring, hierdie rarige groot openbaring van die Here, aan Habakuk, aan sy volk, deur Habakuk, julle moenie hierdie vergeet nie. So Habakuk skryf 'n lied. Die Here gee hierdie lied, dat het onthou kan word. Hy is so getref deur die Here se openbaring, dat hy namens die volk hierdie lied skryf, sodat dit onthou kan word.
So hierdie is die lied wat in die hart van die kerk moet wees in elke generatie. Hier is die kerk wat swyg voor die Here, maar die kerk wat bid in aanbidding. En dis dan ook ons themaatjie, die kerk wat swyg voor die Here is die kerk wat bid in aanbidding. En ons gaan dan net na die vers 2 dan verder kyk, is die inleiding van hierdie groot gebed van Habakuk 3. En soos ek net nou gesê, daar is 'n paar goedjies wat nogal by mekaar kan klink, nou so dit sal goed is as julle die teks voor julle kan oophou. Net so kantnota, voor ek dan nou aangaan na vers 2 toe, daai op die wysie is daar ingesit, is so 'n bietjie van interpretasie, daai shigionot, eintlik, ons weet nie regtig wat daai beteken nie, is heel waarskynlik het 'n musikale term, en daarom het die vertalers daar aangesit op die wysie van shigionot. Dit wys Psalm 7 het dieselfde woord in en dit wys hier is 'n tipe lied. 'N gebed Psalm. So die gebed begin dan met Here, ek het die tyding aangaande U verneem. Ek het gevrees. Of dalk dan meer letterlik Here, ek het gehoor wat ek moes hoor van U. En ek het die werke gevrees. En die, omdat hierdie een gedig is, in die Hebreeus, gebed, gedig, is die gedagtes gewoonlik wat goedjies wat by mekaar pas, en in die Hebreeus maak het meer sin dat die Here se werke, wat in ons vertaling by die tweede deel van die vers kom, eerder pas by die eerste deel van die vers, en daarom, dis die Here se werke, wat Habakuk laat vrees. Die ESV vertaal het ook so, O Lord, I have heard the report of you and your work, O Lord, do I fear. So die Here se werke, wat daar in die tweede deel kom, pas eerder eintlik by die eerste deel. So dis eerder, Here, ek het gehoor wat ek moes hoor en ek het u werke gevrees. Ek het u werke gesien en ek vrees, o Here. So, wat het Habakuk dan nou gesien en gehoor? Wat is hierdie werke van die Here? Wel, dis elke keer die antwoord van die Here wat Habakuk wegblaas. Eers antwoord hy in opstand en worsteling, maar dan openbaar die Here uit genade nog en nog, en Habakuk sien dan die evangelie en die oordeel gelyk, en hy sien waaroor dit alles gaan, hy kry nuwe oë, dat hy kan verstaan, hy sien wie die Here is, en daarom is die eerste woord in die gebed ook, Here. En daarom eindig hy hierdie gedig lied gebed met die naam van die Here, Here. Hierdie gebed gaan oor die Here. Habakuk is gekonfronteer met die Here self, die God van Israel, die enigste ware God, en hy het gesien wie die Here werklik is, hy sit in sy heilige tempel. Habakuk het eers gesê, sien u nie, hoor u nie, maar dit was hy wat nie gesien en gehoor het nie. En uit genade laat die Here hom dan sien en hoor. Hy wys homself vir Habakuk. Habakuk sien die werk van die Here en dit waarmee die Here besig is. En uiteindelik meer belangrik, die Here Habakuk sien wie die Here is. Hy sit in sy heilige tempel. Hy is besig om te heers as die koning in sy paleis. Hy is oor die ganse aarde en hy doen altyd wat reg is en is altyd goed en dit is altyd mooi en dit is altyd wys. Dis die antwoord op al Habakuk se worsteling. Dis baie dieselfde met Job. In al sy worsteling is die antwoord, kyk wie is die Here? En die Here doen dit. Ons het dit regtig so nodig om gekonfronteer te word met die Here self, om hom te sien. Net hom te sien.
Ons het prediking nodig wat Christus voor ons wijs. Galasiërs 3 sê, ons sien vir Christus deur die verkondiging van die evangelie. Hy word vir ons afgeskilder. Dis wat ons nodig het. Ons het nodig om die Here te sien. En dan antwoord Habakuk met die gebed, wat heeltyd van begin, Here, Here, en eindig met, Here, die Here is my sterkte. Habakuk se reaksie dan op hierdie openbaring van die Here is, ek het gevrees. En hy vrees is, hy is angsbevange. Daar later in vers 16 word het nogal bietjie meer uitgebrei. Hy het gebewe, sy lippe het getril, bederf het gekom in my gebeente. Hy is regtig bang. Nadat hy gehoor het wat hy moes hoor. Hy vrees. En dis die regte reaksie. Op hele paar plekke in Deuteronomium vooral wys die Here, dit is die reaksie. As die volk sien, dis wat die Here doen in sy werke, en sy werke wys ons wie hy is, dan is die regte reaksie, vrees. Die volk sal het hoor en vrees. Die volk sal het hoor en vrees. Wanneer die Here waarsku met oordeel, is die regte reaksie vrees. As ons die Here se oordeel sien en hoor, moet ons vrees. So, dis nie net die reaksie wat by die heidene hoort nie. Ja, hulle ook, natuurlijk. Die aarde moet sidder, ons het net gesing nou in Psalm 99, sidder vir die oordeel wat kom. En ons, die aarde gaan sidder as hulle vir Christus sien in sy heerlikheid. Maar hier is ook die reaksie wat hoort by die kerk. En het wys juist die reaksie van geloof. Openbaring 15 vers 4 sê, wie sal u nie vrees nie, Here? En u naam nie verheerlik nie, want u alleen is heilig, want al die nasies sal kom en voor u aanbid, omdat u regverdige dade geopenbaar geword het. Dis wat die gelowige hart begin doen as hy die regverdige werk of die dade van die Here sien en hoor, die vrees. Jesaja 66 vers 2 sê ook, maar op hierdie een sal ek let, die Here let, op hom wat arm is en verslaaf van gees en wat bewe vir my woord. Dis die regverdige. Dis die teenoorgestelde van die trotsaard. Die een wat arm en verslaaf van gees is. Hy is die bedelaar in sy nood vir verlossing. Want hy het niks. Daarom bewe hy voor die Here, hy vrees. Dis om voor die Here van die leerskare gebring te word en om hom te sien soos wat hy hom openbaar. En dis dan, ja, om jou akeligheid, jou vuilheid, jou sonde voor hom te sien, dat jy daar in sy heilige paleis met die glasvloer staan kaal met modder besmeer. Dis om voor hom neer te val soos Johannes daar in Openbaring 1. Toe hy Jesus in sy heerlikheid sien. En is juist die hart van die gelowige, want soos wat hy daar neerval in vrees, weet hy, as gevolg van hierdie openbaring, al waarin hy heen kan vlug, is na hierdie heerlike een voor wie hy staan. In vrees vlug hy daarom na Christus toe. En dan bewe hy van verskriklike dankbaarheid. En ja, dit is daarom soos wat hierdie vrees baie verduidelik word. Dis 'n eerbiedige liefde. Dit is definitief, maar ons kan nie hierdie ding van bewe, van vrees, angs, bang wegvat nie. Dit is die gepaste reaksie.
Dis nie waar die gelowige bly nie, maar dis die reaksie wat by ons moet wees. As ons die Here in sy heerlikheid sien. Dis so anders as die trotsaards wat ons daar in hoofstuk 1 gesien het. En het weer, dit lees Jeremia 36, dit praat van koning Jojakim, wat in sy trotsheid hierdie doen. Elke keer het hy, Jojakim, as jy die 3 of 4 kolomme gelees het van die woord van die Here, dit met die mes van een skrywer stikkend gesny en in die vuur gegooi, wat op die vuurpan was, totdat die hele rol in die vuur op die vuurpan verteer was. En dan hoor hierdie woorde, en dit nou teenoor, dis die een op wie die Here let, hy wat bewe vir my woord. Hoor wat doen hierdie koning? En hulle was nie verskrik nie, en hulle het hulle klere nie geskeer nie. Die koning en al sy dienaars, wat al hierdie woorde gehoor het. Dis die trotsaard. Habakuk is nie meer daar nie. Hy is klein gedruk in al sy worsteling om stil te bly en te vrees. En te bewe voor die Here se woord. Soos hy later sê, ons sal later bietjie meer in detail daarby ingaan by vers 16. So het julle al gebewe vir sy woord. Dis 'n hart waarin die trotsheid pap gedruk is. En jy skielik besef, jy het rarig niks. Jy het rarig niks om op te staan as net Christus nie. Jou siel is kaal uitgetrek en jy bewe van angs. As al jou trotse skanse en jou afgode afgebreek is deur die woord van die Here en jy staan in verskrikking. En jy bewe eers van angs, ja, maar het gaan oor tot 'n verskriklike opgewondenheid, omdat jy 'n verlosser ken, wat jou uitgetrek het uit die dieptes van die dood. Die Here se woord wat homself openbaar jou al tot hierdie verskrikking geruk. Jou rare getref. En ek praat nie van 'n een ervaring waar jy baie emosioneel was en toe tref hierdie woorde wat jy lees. En natuurlik, dit kan dit ook wees. Het hierdie woorde jou al in jou hart getref, dat al jou trotsheid afbreek net daar? Waar ek dan staan, dalk het jy al vir jare die Bybel bestudeer en dalk het jy trots geword in jou kennis. En dan wys die Here vir jou, jy weet regtig niks. En dit val net soos se skille, dit val net af. Die trotsheid wat jy mooi gebou het, die afgode wat jy mooi versier, as die Here se woord kom, het deur sy gees, werk het daai vrees in jou, dan val het net af. Jy staan dan net kaal daar, en al waartoe jy kan gaan, is in Christus se arms in. Die teenoorgestelde van trotsheid. Dit is die beginsel van wysheid, soos Spreuke sê. Vrees. Die begin van verstand, om regtig te kan verstaan
Hoe om je al die omstandigheden recht te lezen, soos Habakuk ook nou verder in vers 2 gaan bid. Dit is die begin daarvan om te weet, ook dan wat is die rechte ding om te doen binnen mijn omstandigheden. Dit is die begin van om theologie toe te passen in mijn leven. Dit is die begin van die christense leven. Dit begin bij vrees, bewe. Ik denk, dis die kerkse groot probleem. Predikant is een probleem. Gemeente is een probleem. Ons bewe nie vir die woord van die Here nie. Ons maak soos wat ons wil met die woord, soos jy die Joakim. En as dan wel iewers met bewing gebreek word, dan voel ons het een veer, hierdie goed gaan het, dit vlieg net oor ons week na week, en dit verander ons nie, dit tref ons nie. En dit is nie omdat die Here se woord, daar iets fout is met die Here se woord nie, sy woord doen altyd wat, waarvoor hy dit stuur, dit slaan rotstikkend, dit skerper as enige tweesnijdende swaard, ons moet hierdie gebed bid, dit wil ons nou gaan kyk, ons moet bid vir lewe, en deel daarvan is om te bid, dat die Here ons sal konfronteer, sy kerk sal konfronteer met homself, dat ons hom sal sien, en ek denk, dis nog verder die probleem in die kerk vandag, ons word nie in prediking gebring om Christus te sien nie, ons kry nie Gods openbaring nie, ons kry ook aktuele onderwerpe hier en daar, of ook net theologische lesings, waar ons mooi kan werk met die skrifse inhoud, hoe dit alles in mekaar steek, maar ons kom nie uit by die God van die woord nie, en daarom bewe ons nie vir sy woord nie. Ons het so nodig, Gods openbaring, waar hy deur sy gees, ons laat bewe, alle trotsheid afbreek. Die kerk van die Here, die regverdig is, vrees, bewe vir sy woord. Habakuk het een van hulle geword, die regverdig is. Wat nou bewe, maar het bly nie net daar nie, die kerk antwoord in die vrees, met die gebed, met die Here se beloftes. Dit is die tweede deel van die vers, Here, ek het die tyding aangaan nie verneem, ek het gevrees, en dan volg hierdie mooi gebed, Here, roep die werk in die lewe, in die midde van die jare, in die midde van die jare, laat het bekend word, in toren, dink aan ontferming, of dan, as ons die werk van die Here net terugskuif na die eerste deel van die versie toe, soos dit in Hebreeus is, dan staan die tweede deel so, laat hom, skuif dan daarin, en dit staan ook redig daar in Hebreeus, dat is een hom, laat hom lewe in die midde van die tye, of jare, in die midde van die tye, laat hom verstaan, of maak dit aan hom bekend. In die midde van die tye, wees vol ontferming in die toren. Nou, dit klink bietjie teen mekaar, kom ons gaan daar deur. So, eerstens, wat is hierdie midde van die jare, of tye, dis ook 'n ander vertaling? Wel, dis die tye of die jare waarin die Here hierdie verskriklike werk gaan verrig waarvan hy praat. Hierdie oordeel, nogmaals oordeel, eers oordeel oor die kerk, en tydelike oordeel, en oordeel dan oor die trotsaards, om die kerk te suiwer, en dan uiteindelike oordeel, wat alle trotsaards sal vernietig, wat hulle self verhard in die openbaring van die Here. Ons het nogal daar in die V-uitsprake gesien,
Maar ook die werk van die Here is meer als net oordeel. Die oordeel het iets anders ook gewys. Die Here red mense kragtdadig uit genade. Dis daai vers 14 van hoofstuk 2. Die aarde sal vol word met die kennis van die heerlijkheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. En Jones Dawes het ons gesien, dis 'n belofte met 'n reeds en 'n nog nie. Die werk van die Here begin nou reeds, waarin hy mense konfronteer met die heerlijkheid van Christus, en hulle tot bekering laat kom, maar as 'n nog nie werk van die Here, want die aarde sal vol word van die heerlijkheid van die Here, soos wat die waters die seebodem oordek. So, dit gaan 'n tyd wees waar al geen plek is vir enigiets anders nie. Ons het dit in Habakuk 2 vers 3 ook gesien, daar is 'n einde waarna toe die profesie haas, maar is 'n deel daarvan wat nou reeds 'n werklikheid is. So die tye, of die in die midde van die tye, is tussen die reeds en die nog nie van Yahweh se werke. En sy werke van oordeel, en sy werke van sy heerlikheid versprei, en sy werke van die evangelie, tussen die reeds en die nog nie van die werk van oordeel en verlossing. So die gebed lees dan so, laat hom lewe tussen die werke nou en die werke wat kom. Tussen die werke nou en die werke wat kom, laat hom verstaan. Wie is dan daai hom wat moet lewe en wat moet verstaan, en aan wie die Here sy werke moet bekend maak? Wel, dis die een wat lewe en verstaan deur die geloof. Dis die regverdige. Habakuk bid aspris met daai woorde van hoofstuk 2 vers 4. Die regverdige sal deur die geloof lewe. Hy bid die Here se beloftes vir hom terug. Dis wat Habakuk hier besig is om te doen. Here, soos u dan beloof het, die regverdige sal deur die geloof lewe. U het dit gesê, Here, soos u beloof het, tussen nou en die uiteindelike werke waarvan u praat, tussen nou en die koms van die een waarop ons wag, laat dit toch so wees, soos u beloof. Laat die goeie nuus werk so wees, laat die regverdige deur die geloof lewe, en laat hom verstaan, laat die evangelie waar wees, Here, laat die trotsaard sterf, maar laat die regverdige lewe. En hiermee leer die Here, deur Habakuk, die volk, die kerk, om te bid. In elke nuwe tyd, wat steeds tussen die reeds en die nog nie is, met elke nuwe generasie moet die kerk hierdie lied leer bid. Die kerk moet weer hoor, elke generasie moet weer hoor, ja, gaan na Christus toe, wag op die een wat kom, bewe voor hom en vir sy woord, en bid dan op grond van die Here se beloftes. Bid die Here se beloftes vir hom terug. In tye waar die kerk van die Here getuigtig word, omdat sy ongehoorsaam is, en die oordeel begin by die huis van die Here, die kerk moet hierdie bid. Here, bewaar die regverdige. Laat die regverdige lewe. Al is die ware gelowiges tussen die kaf. En laat ons dan verstaan, binne in ons omstandighede, maak in ons bekend, o Here, u werke, dat ons kan sien en verder kyk as net die omstandighede van verdriet en oordeel, en laat ons lewe dan deur die geloof, gee ons oë van geloof. En daarom bid ons ook in toren, dink aan ontferming, of eerder in bewing, in skudding. Hierdie woordjie wat hier vertaal is met toren, kom in vers 7 en vers 16 ook voor, en daar is het vertaal met bewe. So die kerk bid, wanneer ons bewe van u werk, o Here, wanneer ons geskud word, wanneer die sterkste manne onder ons gaan bewe van vrees, Here, wees vol ontferming.
soos 'n vader wat sy kinders tigtig in die grootste liefde wat uit sy binneste uitkom, soos 'n ma wat haar kindjie troos hier by haar bors, as daar trane van berou is oor haar sonde. As ons bewe, Here, dink aan u ontferming. Soos Jeremia 10 vers 24 sê, tigtig my Here, want ek het dit nodig. Ek bewe vir u woord en ek weet ek het die tigtiging nodig, Here, maar met mate, nie in toorn nie, dat u my nie te klein maak nie. Maak my klein, maar nie te klein nie. Wanneer ons in ballingskap weggevoer gaan word, sê die volk, Here, dink aan die verbond. Wanneer tydelike beproeving oor ons kom, wat ons selfs kan laat bewe, Here, wees genadig. Habakuk weet, die kerk moet getugtig word. En hy is deel van die sigbare kerk. Hy weet, dat hierdie goed gaan oor hom ook kom. Al is hy deel van die regverdiges. Hy weet die kerk moet gesuiwer word, die kerk moet ook sien wat jy saai sal jy maai, maar hy bid vir die regverdige binne in hierdie tigtiging. Hy bid dat die regverdige binne in die felste vervolging en tigtiging ontferming sal ontvang. Wanneer die kinders op strepe doodgemaak word, wanneer die kinders buk onder die heidense regering, wanneer die kerk verskriklik opstandig is teen die woord en ons weet daar moet tigtiging kom, wees genadig teenoor die regverdige. Weet julle, die Here hoor dit. Hy hoor sy kinders. Hy hoor die gebed van die regverdige. Wanneer regverdige bid met die Here se beloftes, en dit is so belangrik om te verstaan, ons moet bid met die Here se beloftes, bid soos Habakuk, bid vir lewe, bid vir vergifnis van sondes, ja, maar bid dan soos die tollenaar, waar daar by die fariseer gestaan het, hy bewe, hy vrees, en daarom kyk hy nie eens op nie, hy slaan op sy bors en hy bid, Here, wees my arme sondaar genadig, hy kom staan voor die Heilige Een, en hy bewe, maar hy weet, hierdie een is die enigste een wat my kan red. En bid dan, dat die regverdige deur die geloof sal lewe, dat jy werklik sal lewe, ook deur die geloof, en bid daarom vir heiligmaking. Die Here beloof dit, hy gee heiligmaking, so bid daarvoor, bid vir oorwinning oor sondes. Bid vir die verspreiding van die Here se heerlikheid oor die aarde, daai 2 vers 14. Bid vir die oordeel oor die Here se vyande, vir die trotsaards. Die Here sal sy kinders hoor, wat met sy beloftes op hulle lippe roep. Hierdie lied is waarskynlik gesing deur die gelowiges, die regverdiges, wat in bewing daar in die tempel by mekaar gekom het, toe die galdeers op die horizon verskyn het. Dink jou dit net in. Is daai groepie wat weet, die volk van die Here moet weggevoer word in ballingskap, en hulle is op pad. Ons weet nie of ons ook weggevoer gaan word nie, dalk gaan ons hier doodgemaak word, dalk gaan hulle ons vrouens verkrag, maar hier staan ons. Hulle het gebid en gesing, terwyl die balke en die stene uit die muur van die trotsaards begin kraak. Hulle het gesing, terwyl die bloedbakstene van Jerusalemse mure begin val het. Hulle het gesing in ballingskap in die middel van die 70 jare. Hulle het gesing na die terugkeer terwyl die regverdiges onderdruk en vervolg is. Sal ons dit sing, wanneer die oordeel van die Here neerdaal
op die Afrikaner, op Suid-Afrika, op die Weste, wat bezig is met diezelfde sondes als Sodom en Gomorra. Sal ons sing terwijl alles om ons vergaan. Here, laat die regverdige deur die geloof lewe. Weet julle, die Here het nog altijd sy kerkse gebede verhoor, wat bid met sy beloftes. Die Here het sy volk bewaar, hy het die geslag van David bewaar, hy het Daniel en sy drie vriende bewaar, dit wys dit so mooi, Mordegai en Esther. Alles so dat daar groter terugkeer kon kom in ons Here Jesus Christus. En in hom kan die kerk dit met nog meer sekerheid bid, want hy het die regverdige lewe vir altyd om vir ons in te tree. Hy is die hoof van sy kerk en hy sal sy kerk vergader en beskerm en onderhou tot die einde toe. En hy het beloof, die regverdige sal die geloof lewe en daarmee saam die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Amen.